Vrouw-main event. Weili Zhang teen Yan Sanan, die Chinese chicks. Decision 5 rondes vir Zhang en stil. Ja, so En dit, ja, dis dit is 'n lekker fight geweest, dit was nie bad nie. Dit was 'n baie lekker entertaining fight geweest. Hulle kan net hartseer wees dat hulle na die BMF's gefight het, want nadat daai twee manne gefight het, was niks. Hoe Hulle beat jy kon dit? nie dit beat nie, ja. Ja, dis amper onmoontlik. Dit was amper so, jy moet nou vergeet van daai fight, dis nou 'n nuwe fight, focus nou hier. Hulle moes eintlik gesê het, vat 'n break, koop popcorn, koop 'n bier, loop, Ja. gaan toilet toe, loop, doen wat jy moet en dan reset ons en ons doen die co-main en die main. Interessant, ek weet nie hoe dit sin maak nie, maar ek gaan net sê wat een van die reporters vir Dana gesê het en hy was baie opgewonde daaroor. Hulle het gekyk op die socials, seker maar op alle forme van social media, het daai twee fights van die girls in China meer as 20 biljoen views gekry. Nou, daar's nie so baie mense op aarde nie, maar ek meen, miskien is dit 'n klomp keer deur dieselfde mense gekyk, shorts en clips en verstaan jy, dis seker nou die total wat ook al, maar oor die 20 biljoen Ja, dis seker nou iets vir die gekry. hele week seker maar. Dis nie net vir die O fights ja, nie. dit kan seker vir die ja, nie net die fight nie, die fight build-ups in 'n en geheel. alles. Ja, maar spesifiek hulle twee en dis insane. Ja. Hoe ver is ons? O, kan jy nie sien nie. Ek wil net weet hoe ver is ons al, laat ons nou Ons nie. is al oor 'n uur seker. Jy sê ernstig. Nee Of man. nou 'n mooie uur amper. Regtig? Shabat. Okay. Shama. Ja man. Wat, Shaba of Shama? Waar is ons? 59. Woe! Okay. Ja, sien. Ja, maar wat is Timing is dit is nie aldag wat ons so 300 het nie. Hierdie Jan is een van die toughste girls wat ek nog in my lewe gesien het. In die eerste ronde is sy mos amper uitgechoke. Of sy is eintlik Sy is uitgechoke. Ja, dit was crazy. Sy wil net nie opgee. Sy is al besig om gechoke te raak en toe die ref haar hand wil kom vat om te kyk of sy nog lewe, toe druk sy sy hand weg soos, los my uit. En toe Toe lui die klok. Sy, ja, toe die klok lui, Dit was net mooi betyds. Yes, 'n 'n sekonde sekonde dan later was sy dan is uit. dit uit. Maar het jy gesien toe sy wil opstaan, toe is dit amper soos asof sy amper gedood het. Sy het so soos dit lyk sy het so half weer in die lewe geruk en toe sy opstaan, toe sy soos half wobbly en Ja, ek goed. Sy nou eers wakker weer. En ronde 2 toe sy weer sharp. Toe sy weer Maar daai vrou. Ek weet dit ook al gesê, dis vinnig. As jy nou van 'n knockout af moet opstaan, dan vat dit langer om te recover, maar as jy nou uitgechoke word, dis onmiddellik. Daai bloed kom mos nou onmiddellik weer En terug. die suurstof kom weer terug en Dan dan is is jy jy weer weer reg. asof niks gebeur het nie. Ja, sien. Ek weet hom nou nie. Dit kan seker so wees. Ek het Dis al van, ja, dit is vinnig, maar is, ja, sy het alright gelyk so. Ek het al in Poppy, dis nou 'n bietjie besides the point. Ek het al vir jou vertel met 'n tikkop gefight wat gesteel het in die winkel, 'n blikkie caramel treat. En ek het hom, hy's langer as ek, so ek het hom gerear naked hier van agter af en ek het hom uitgechoke skalk. Hy sit so. Hy slaap. 5 sekondes, dan vlieg daai man op aan sy volle energie. Daar stoei ons met mekaar. Toe het ek hom weer choke hom uit. Slaap hy. Ek sê, "Joan, bel die polisie." Sy was nog nie eens by die telefoon nie. Toe staan daai man weer op so. Jy recover nogals vinnig van so iets. Maar en sy het lelike damage gevat met die ground and pound wat ons ook gedink het dit gaan gestop word en sy het uit dit uit ook gekom. So sy's net 'n kan nie dood. Sy hou net nie op nie. Dis soos die Chinese Terminator. Maar sy het goed gelyk, maar Zhang het los hande gewen. Beter gelyk. Ja. Al die laaste ding wat ek wil sê, is jy nog wil iets byvoeg, is ek dink as sy 'n bietjie werk aan haar grappling en haar ground control en hoe om uit goeders uit te kom, kwit, dan gaan hy vroumens gevaarlik wees, want sy was vir my baie gevaarliker as Zhang op die voete gewees. Ja, nee, ek stem saam. So, dus sy kan net beter raak. So ja, maybe we'll see this fight again.